welkom by KruisKidz vanoggend. Ons is so bly dat jy weer saam met ons en as dit jou eerste keer is, baie welkom. Ons wil graag ook vir ons verjaarsdagmaatjies sê, baie geluk. Ons hoop julle het so lekker gevier en koek geëet hierdie week. So vandag begin ons 'n nuwe tema, avonture saam met Jesus en ons gaan deur Jesus se wonderwerke gaan. Ons begin vandag met die een waar Jesus 5000 mense kos gegee vanuit 5 brode en 2 visse. So geniet dit saam, kom ons staan op en worship. Who shakes the whole earth with holy thunder? Who leaves us breathless in awe and wonder? The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place, that you would bear my cross. You would
Jesus gee vir 5000 mense kos. Hierdie is Jesus. Hallo! Hy is die Seun van God en die redder van die wêreld. Terwyl Jesus op aarde was, het hy almal geleer van God se liefde. Hy het baie wonderwerke gedoen en mense genees van hul siektes. Hallo, almal. Daar was 'n klomp mense wat Jesus gevolg het, waar ook al hy gegaan het, omdat hulle sy wonderwerke gesien het. Eendag het 'n menigte mense na Jesus kom luister. Daar was 5000 mans en nog vroue en kinders ook bymekaar. Jesus het vir Philip gevra: "Haai Philip, waar kan ons brood koop om vir al hierdie mense kos te gee?" Jesus het eintlik vir Philip getoets, want hy het reeds geweet wat sy antwoord sou wees. Al sou ons die hele jaar lank werk, sal ons nie genoeg geld hê om vir al hierdie mense kos te gee nie, Haai, ek het 'n idee. het Andreas gesê. Hier is 'n seun met 5 broodjies en 2 visse. Maar hoe gaan dit ons help? Sê vir almal, hulle moet sit. Haai almal, julle moet sit. Jesus het die brood geneem, vir God dankie gesê en dit uitgedeel aan die mense. Hier's vir jou ook. Daarna het Jesus dieselfde gedoen met die vis en almal het geëet totdat hulle genoeg gehad het. Wil jy nog hê? Nee, dankie, ek's versadig. Daarna het Jesus vir sy disippels gevra om al die oorskietkos bymekaar te maak. Hulle was verras toe daar selfs 12 mandjies oorgebly het. Hallo alle KruisKidz maatjies. Ag, dit is vir my so lekker om vanoggend saam met julle almal te kuier. Ag, oor is my maniere. My naam is Tessa Teks. En ek gaan elke week saam met julle die teksversie vir die week leer. So, ons spits almal ons oortjies en luister ons mooi. Wat is die teksvers vir die week? Vandag se teksvers kom uit Johannes 6 vers 11. Daarna het Jesus die brood geneem, God daarvoor gedank en dit uitgedeel aan die mense wat daar gesit het en net so ook soveel van die vis wat hulle wou hê. Ek hoop julle het die storie geniet. So, daar's 'n interessante feit oor hierdie storie en dit is dat dis die enigste storie wat 4 keer herhaal is in die Bybel. In Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Al 4 van hulle het ons hierdie storie vertel. Ek dink dat Jesus wil iets vir ons geleer uit hierdie storie. So die eerste ding is geloof. Hy wou die disippels se geloof getoets en gebou. Hy het klaar geweet wat gaan hulle sê, maar hy het gevra, wat gaan ons doen? En hulle het gesê, miskien moet ons die mense wegstuur. Maar hy het gevra, maar wat het ons om te gebruik? So, nadat hulle hierdie wonderwerk gesien, het hulle geglo en besef dat enige iets is moontlik vir Jesus. Die tweede ding is sy koninkryk bou. Jesus wil nog sy koninkryk bou en nog uitgereik het na die mense, maar hy het geweet hulle is honger, so hy moes eers hulle honger versadig maak. En dis wat Jesus vir ons roep om te doen, om sy koninkryk te bou. Hy vra vir ons, wat het ons? So dit lei my nou tot ons derde punt toe. Wat is in jou hande? Hy het gevra, wat het ons om te gebruik? En iemand het gesê, 5 brode en 2 visse. Hy het gesê, bring dit en ek sal bid. En dit lei my na ons vierde punt toe. Gebed. Hy sê, bring wat jy het en ek sal die res doen. Ek wil vandag met jou 'n storie deel waarmee ons is besig, is lewende woord in 'n kerk. Daar's klomp mense en klomp kerke en organisasies wat besig is in die stad en oral in Suid-Afrika om mense te help wat honger is, wat dors is en wat Jesus nodig het. Maar dit is wat ons doen. So kom ons kyk. Goeiemôre aan elke KruisKidz maatjie vir oggend. Soos julle sien, sit ek hier voor julle tent vir oggend en ons mis julle ongelooflik baie. Ons mis julle glimlaggies, ons mis julle laggies en julle drukkies. Maar ek dink julle mis ook net so julle maatjies in die worship by die kerk en tannie Oudet se stywe drukkie.
Ek wil vanoggend bietjie met julle kom deel oor ons Reach In and Out projek wat ons by Lewende Woord het. En soos wat julle weet met die lockdown is daar baie mammas en pappas wat nie kon werk nie. Daar's baie mammas en pappas wat dalk afgedank is wat nie meer 'n werk het nie, of 'n mamma en pappa wat nie meer 'n inkomste verdien nie. Nou ons by Lewende Woord het die voorreg om vir daai mense te kan help om vir hulle kos op die tafel te sit. En dit is net omdat jou mamma en jou pappa vir ons 'n geldjie in die rekening inbetaal het om vir hulle kos te koop, of hulle het vir ons kom vars vrugte en groente en kom vleis aflewer by die kerk, wat ons ander mense kon help in hierdie tyd van nood. So wat ons gedoen het, donderdag het ons pakkies gepak en ons groot lorry het gekom en vir ons 'n klomp kos kom aflewer en ons het 'n klomp helpers gehad wat kom help pak het en ons kon soveel gesinne in Lewende Woord kon ons gehelp het met pakkies, met kospakkies en ook buite in die stad. Daar's soveel mense wat op hierdie stadium baie honger is en tannie Oudette het vir my gesê julle gaan praat oor die 5 broodjies en die 2 vissies en hoe Jesus gekom het en dit kom meer maak het. En so wil ek vir julle ook vra om deel te wees. Al is jy klein, wil ek jou kom vra om deel te kom wees. Sê vir jou mamma en pappa dankie vir die geld wat hulle inbetaal het en dan wil ek ook vir jou sê, maatjie, daar's dalk 'n maatjie wat sy hart honger is daar buite. Nie net sy maagie nie, maar sy hartjie is honger. Jy kan hom bel of jy kan hom WhatsApp call om te hoor hoe gaan dit met hom. En ek dink daar's baie van ons wat ons maatjies verskriklik baie mis. Maar so wil ek ook vir julle vra om uit te reik na mense daar buite. En dis nie altyd net 'n behoefte van om 'n maagie vol kos te kry nie. Baie keer is daar maatjies wat se harte ook honger is. Ek wil julle bemoedig en ek wil vir julle dankie sê dat julle deel is van KruisKidz en dat julle saam bid ook in hierdie tyd vir ons regering en vir ons mense en daar waar ons 'n verskil kan maak dat ons Jesus se hande en se voete sal wees vir mense daar buite. Ek wil julle kom bless hierdie oggend en vir julle sê julle met KruisKidz se preek vandag so geniet. En ons mis julle ongelooflik baie. Dit sal vir my so lekker wees om al die klein lyfies te sien en die gesiggetjies te sien. Ja, en julle moet sommer 'n lekker dag hê. Bye bye. Gaan julle wys hoe om oulike kraftgoedjies te maak wat by elke week se tema pas. So kry jy 'n lekker groot mandjie of 'n boks en dan sit jy al jou kraftgoedjies bymekaar. 'n Kraft het 'n skêr nodig en gom soos prit of sellotape of wondergom, klomp kruite en koutjies en inkleergoed en dan versiergoedjies soos vere, lint, selfs doppies en verf. Lekker gekleurde papier of gewoon wit, dan kleur jy hom in. Dan kan jy ook by die huis rondkyk vir goedjies soos toiletrolletjies, sweetie boksies, koerantpapier, papierborde. En as jy alles bymekaar het, dan kom jy terug, dan begin ons en maak ietsie oulik vir ons tema. Sien julle nou. Sê vir my, waarvan het julle vandag op KruisKidz TV geleer? Nou toe, dan het ek die perfekte kraaf wat ons vandag kan maak. Kyk, gee vir my daai papierborde aan. Hiermee gaan ons 'n mandjie maak waar ons vissies en broodjies kom. Kyk, jy gaan vir my die vissies maak en Kaiden, jy gaan vir my die broodjie maak. Is julle reg? Ja. Is julle reg? Nou toe, laat ons begin. Goed, ek gaan julle gou-gou wys hoe ons die mandjie maak. Jy het 2 papierborde nodig, 'n stapler, 'n skryfding, 'n skêr en 'n liniaal. So dan begin jy met jou eerste papierbord en jy trek 'n streep reg in die middel deur. Jou tweede papierbord gaan jy ook in die middel 'n streep trek. En dan gaan jy so 'n halfmaan al om die randjie van die riffels. En dan gaan ons knip. Vra vir mamma of pappa om jou te help as jy nog nie goed kan knip nie. Met
hierdie een gaan in die helfte weer. En hierdie een is bietjie moeilik, ons maak eers 'n gat. Sy. En dan kan ons knip. So al in die ronde om. Nou vat jy jou stapler en jy stapel die voorkant van jou mandjie vas. En dan het jy jou mandjie wat lekker kan oopmaak om die visse en die broodjie in te pak. Keegan en Kaiden gaan nou vir julle wys hoe ons die broodjie en die visie vou. In die helfte, weer in die helfte en weer in die helfte, dan druk jy hom lekker styf. Mooi! Nou gaan Carly Croft vir julle teken. Kaiden, ons teken vir jou 'n broodjie. Soms so 'n lekker oval. En ons maak vir hom sulke inkepies. Dan maak sodat die maats kan sien. En Keegan, vir jou gaan ons 'n vis teken. Stertjie. En 'n onderste fin. En 'n boonste fin. Dis hy, en 'n visie. Nou gaan ons dit uitknip. Goed, ons het nou klaar ons broodjie en ons visie uitgeknip. Kaiden, het jy net een? Keegan, het jy net een? Ja, nou wys bietjie vir die maatjies. Hier gaan nou 'n wonderwerk gebeur. Jesus het die visies baie gemaak. Kom ons maak hulle baie. Kyk hoe oulik is dit. Nou het ons sommer baie broodjies en baie visies. Nou kan julle maats julle broodjies en visies gaan versier deur 'n oogie op te sit vir hom kee en skibbe op te plak met enigiets wat jy in jou kraafboks het. En jou broodjie kan jy saaitjies opsit of bietjie grond of sand. Baie dankie maats dat julle twee so mooi saam met my gekraaf het vandag. Tata maatjie. Ek is seker dat jy het iets geleer vandag uit ons storie van waar Jesus 5000 mense kos gegee. Ons seën julle, kom ons eindig saam met gebed. Lekker week. Kom ons sluit die oë saam. Dankie Jesus dat U vir ons gewys het om in U te vertrou. Dat U hartsbegeerte is dat ons honger mense help en kos gee vir die wat nood het. Niks is te groot vir U nie, maar ons moet nog steeds net gee wat in ons hande is. Help ons ook om die grootste werk op aarde te doen, die evangelie met ander mense te deel en hulle U liefde te wys. Ons is geroep om die vissers van die mense te wees. Amen.